Graad 5 wiskunde. Ons doen optel van breuke. Ek het 11 op 12 plus 3 op 4. Nou daar gaan 'n deel 2 en 'n deel 3 van hierdie reeks wees waar ons gaan kyk wat is die effek van aftrek of minus en maal op dieselfde breuke op my bewerkingsproses. So wanneer ek optel, eerstens moet ons altyd seker maak ons gebruik 'n KGV om die noemers dieselfde te kry. So ek het 11 op 12 plus 3 op 4. Nou my KGV is 12. So om my 4 by 12 te kry, gaan ek maal met 3 en wat ek onder doen, moet ek ook bo doen om hom ekwivalent te hou. 3 maal 3 is 9, 4 maal 3 is 12. So wanneer ons optel, sien ons eerstens die noemers moet dieselfde wees en nou kan ons ons tellers bymekaar tel. So 11 plus 9 is 20 op 12. Nou daai is 'n onegte breuk, so ons kan hom gaan vereenvoudig. Hoeveel keer gaan 12 in 20 in? 1 keer, en wat bly oor? 8. So ek het 1 en 8 twaalfdes. Maar daai breuk kan vereenvoudig word. So ek kry die GGD van 4 om die breuk te vereenvoudig. So ek deel bo deur 4 en ek deel onder deur 4. En my antwoord is 1, 8 gedeel deur 4 is 2 en 12 gedeel deur 4 is 3. So ek het 1 en 2 derdes. In die volgende video gaan ons aftrek en dan daarvolgens gaan ons maal. Sien jou in beide van daai video's.